Ek is Jaden Gous, 'n graad 7 leerder in Laerskool Pietersburg Oos. Ek doen vir u Pixel, geskryf deur Fanny Viljoen, hoofstuk 15. Hoekom groot mense nie luister nie. Daardie aand pak die reënwolke weer buite saam. Druppels blink later teen die ruitte en maak spikkelskadu's teen die mure. Op die vensterbank val die teddybeer om. Die rooi brandweerwa staan vaal in die donkerte. 'n Spinnekop span 'n web tussen die ou ligskip en die plafon. Pixel is weg. Pixel is weg. Dis al waaraan Fossie kan dink terwyl hy in die bed wakker lê. Hy is seker sy ma-hulle het dit nie sleg bedoel nie. Hulle wou hom net beskerm. As hulle maar net wou luister, nou ook. Daardie swart kraai is terug op jou skouers, sê mevrou Moerdijk die volgende oggend vir Fossie. Hy knik net en skuif sy skoolboek weg van hom af. Wat is fout, my kind? Vra mevrou Moerdijk. Pixel is weg. Mevrou Moerdijk frons. Ek wou sê die huis is stil. Dis net die geluid van die reën op die dak en die horlosie wat tik. Hy kom nie terug nie, mevrou. Foei tog, sê mevrou Moerdijk sag. Sy kom sit by Fossie. Neem sy kop in haar hande en trek hom stadig nader. Fossie het dit nie verwag nie, maar hy keer haar ook nie. Hoekom luister groot mense nie vir kinders nie? Vra hy na 'n ruk. Seker omdat hulle vergeet het hoe dit voel om 'n kind te wees wat gehoor wil word, 'n kind wat gesien wil word, sê mevrou Moerdijk in gedagte. Lank sit Fossie en sy skooljuffrou so by mekaar. Hulle sê niks verder nie, maar dit is asof hulle mekaar vir die eerste keer werklik verstaan.